Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons kuier lekker saam met Chef Aiden Pienaar, outeur, chef, restauranteur. Hallo Aiden. Ah, joh, gaan ek weer. Baie lekker. Dankie. Hoorie, so voor ons begin, ek wil net gou ietsie sê. Ons praat baie oor hierdie boek van jou. Dit is nogal ietsie om te lees, Mexico in Mzansi. Aiden, jy was nou in Saudi-Arabië. Dis reg, ja. Ja, en toe het jy, as ek dit nie mis het nie, by nog 'n prysfunksie. 'n prys vir die boek gekry, die beste Meksikaanse kookboek. Ja, Latin-Amerikaanse koskultuurboek, gepubliseer in die laaste 30 jaar. In die laaste 30 jaar. Ja. Mexico in Mzansi. Ek het altyd gedink dit is al raai terug. Maar ek moet dalk nou my enetjie koop. Ja, soos ek gesê het, imagine wat kan gebeur as ek eintlik probeer. Ek joke julle, ek grap. Dit was jare se werk, okay. Jare se werk. Goed, Mexico in Mzansi, maar hoor, kom ons skuif hier na toe. Hier is 'n klomp. Hierdie is volksvreemd vir my, hoor. Okay. Is hierdie vla? Nee, dit is mielies. Maar nee, daai is mielies. Nee. Hierdie, okay, so ons maak soos mielies 5 maniere. Mielies op 5 maniere. Ja, ja. Maar alles gaan bymekaar kom. Mielie my is hierdie titel. Ja, exactly, mielie my. Asai. Okay, goed, so, right, ja. Okay, so hierdie dus het ek in Saudi-Arabië geëet. Ja. Ek gaan dit nie claim dat dit myne is nie, want dit is nie. Dit is my weergawe van dit. Dit is basically 'n corn ceviche. So 'n tradisionele corn ceviche is waar hulle vis vat en in suurlemoensap kook, basically. Ja. So die mense wat in Saudi-Arabië bly en UAE, hulle like nie baie rou vleis nie. So hierdie restaurant wat ons gegaan het, het dit gemaak om hulle palates kind of te adapt. Dit is crazy. Dit is so 'n amazing dish. En die flavors, die teksture, die kreatiwiteit agter dit is net amazing en ek moet dit met julle share. 5 mielie. 5 mielie. So wys ons hierdie mielie 5. Ek het bietjie Kersfees reg gekom. Okay. Want, ek is net so bly daar's nie mielie in. Dis my. Ja, nee, daar's geen mielies hier nie. Dit lyk amper soos 'n mielie. Okay, ek wil nie kyk. Goed. Anyway, kom ons begin. Okay, so hierdie is net mielies wat geblits is met bietjie suurlemoensap. Ja. Okay. Suurlemoensap. Suurlemoensap. Mielies en suurlemoensap. So fyn gezirtste mielie met suurlemoensap. Daar sy. En ons het hom natuurlik. Nee, ja. Ons het hom net bietjie deur 'n sif gesit dat ja, die klonte kan uitkry. Yes, ek kan net netjies smooth kry. Baba mielies. Okay. Hierdie is geel mielies wat almal ken. Gewone geel mielies afsny van die stok af, ja. Hierdie is wit mielies. Mens kry nie baie wit mielies, tensy jy daar iewers langs die pad koop. Ja, ek het vir een van my slaai meisies gevra om vir my een te koop. Hierdie daar langs die pad. Het jy al gestop en 'n wit mielie gekoop by daai tannie wat hom gaar maak op die fiets? Nee, is nogal actually baie lekker. Is dit? Ja, stop. Okay. Wel, volgende keer sal ek. Maar die tekstuur van hierdie wit mielie is heeltemal anders dan die gele. Dit is amper soos 'n gummy bear. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Ja. Dit is amper, hy het soos hy het chewerigheid. Ja, exactly. Ja. Okay, hierso het ons corn nips. Okay. O, dis soutmielies, daai soutmielie, so, gedroogde soutmielies. So dit is 'n mielie wat 'n popcorn word, hy wil 'n popcorn geword het, maar sy ma het gesê nee. Okay, want hy is nie fluffy nie. Jy mag nie jou volle potensiaal gebruik nie. Exactly, ja. Koriander natuurlik, avocado peer, Mexico en Mzansi. Mexikaans, ja, koriander en avocado peer. En dan hearts of palm. Hearts of palm? Ja. Palmhart, wat is dit? Dit is, jy kry dit in either 'n jar of 'n blikkie. Kettingwinkels, jy kan dit daar kry. Heart of palm? Ja. Julle kan dit uitlos, maar die ander weergawe wat jy kan gebruik is artichoke hearts. Artisjokke hartjies. Ja. Is dit hoe mense dit sê? Ja. Okay. Artisjokke hartjies. Artisjokke. Okay. Die tekstuur weer een. So hierdie is 'n tekstuur kind of bom. Tekstuur. Okay. Right. En dan natuurlik, wat is dat? Chili oil. Chili olie. Nie chili saus nie, chili olie. Chili olie van Portugal af. Is dit? Ja. Okay. So ons gaan mense, wie jy. Ja man. Ja. So ons gaan hom net bou. Okay. Okay, so die geel mielies. Maar hel, dit maak ons 'n sop. In 'n manier. Weet jy wat 'n gazpacho is? Ja. So dit is soos 'n mielie gazpacho, maar hulle noem dit 'n ceviche. Hulle noem dit 'n ceviche. Ja. Okay. So mielies, like jy mielies beer? Baie. Is dit? Baie. O, so dit is in allerlei vorms, van 'n sweetkop konsoep af tot 'n mielie op die vuur tot enige ding. Okay, wel hier het jy dit 5 maniere. Nou maar netjies, 5 maniere mielie. Daar's nou 1 2 3 alreeds, né? Nee. Ja, so. 'n Wit, 'n geel en 'n wit. Ja. So, hierdie baba mielie is maar nou net in 'n pan, in 'n droë pan Gerooster basically, net om 'n bietjie kleur te kry. En dit gee ook daai rooster smaak. Ja. En gee ook 'n bietjie kleur. Okay. Dan 'n mielie gazpacho sopperige ding. Ja, kom ons sê gazpacho, want ek dink 'n ceviche is miskien die verkeerde woord om te gebruik. Ceviche, ek weet nie eens wat dit beteken nie. Jy kan enigiets sê, ek sal net sê is dit. Dan sal ek sê ja. Ja, jy het die boek geskryf, ek staan net hier. Wat sê? Okay, hearts of palm. Dit gee maar net bietjie Hearts of palm. Ja. As jy vegan is, sal jy dit obviously ken. Hulle gebruik dit baie as 'n meat substitute. O, okay. Ja. Dit is proteïene. Ja, ek dink so. Ek weet eintlik nie, ja. Oh, Maar die tekstuur is nogals interessant. Okay. Ja, dit lyk soos 'n kunswerk al klaar. Okay, nou dit is waar die kikker in kom. Obviously tekstuur. Okay. Ons gaan dit eintlik na die tyd sit. Ons het avokado peer. Ja, dis deel van daai sagte, ja. Ja. En ons gaan nou net in blokkies sit. So jy sien die teksture van hierdie dis gaan crazy wees. Wil jy hê? Sag. Nee, ek dog jy wil wat. Sag met chewy geit, die kouerigheid van die wit mielie. Ons almal ken die geel mielie met sy kenmerkende doppietjie. En dan die geroosterde lang baba mielie saam met die geblitste suurlemoen en mielie. Ja. En dan dit kom net verdun met bietjie Hoeveel suurlemoen het jy in hierdie ding? Dit is 'n halwe suurlemoen Halwe vir 'n suurlemoen koppie. So 350 340 gram mielies mielies. met 'n halwe suurlemoensap. Halwe suurlemoensap, uitgedrukte Dan suurlemoen. sal ek hom net 'n bietjie verdun met either water of soos hoenderaftreksel. Wow, oh, dit ook. Wow, Ja, alright, as jy wil. goed, ja, goed. Ja. Nou daar is dit nou saam met die mens kort en wat? Ons het nog die Ons het koriander nog die en die chili. Crispy. Ja, vertel Die ons, chili. daai is nou alles smooth and chewy. Ja. Alright. Ek het ook gedink op pad hiernatoe, jy kan dit amper warm doen. Die avokado peer obviously sal bietjie Avocado weird peer wees. is, ja. Maar die base van dit kan jy eintlik warm doen. So dit kan 'n warm sop wees ook. Nie net 'n gazpacho nie. Maar dis 'n somer ding hierdie, man. Dis lekker om in die vuurwarm somer lekker op vakansie so ietsie te So maak. dit is 'n bietjie chefy, okay. Maar dit is nie enigiemand kan dit doen. Okay. Alright, En waar is dan, ons? ons is Okay. al net aan die einde. Wat gaan ons nou maak? Okay, nou is dit die tekstuur wat inkom. Daai is 'n Okay. girts. Dis 'n girts. Okay. Okay. Jy het dit nodig. Jy kry natuurlik verskillende geure van die. Hierdie een is 'n barbecue. Barbecue. Okay, jy kry chutney, ek dink jy kry sout. Droog. Aha. Okay. Alright. En dan natuurlik koriander. Net koriander om dit Meksikaans te doen. Yes, hulle lyk bietjie sad. Hulle, dis nou maar een van daai dinge. Ja, hulle het 'n lang jaar gehad hierdie. Net soos ons almal, né? Ja, nee, lekker, ons jaar is maar 'n bietjie uitdagend geweest op Ek kan stadium. nie glo dis die einde van die jaar nie. En nou daai olie, chili olie. Chili olie. Jy kan vars chilies gebruik. Maar hierdie het ek in Portugal gekry, so ek moet dit gebruik. Kom aan. Internasionale travelers. Ek is net jaloers, dis al. Okay. Hoe wil dit gooi mense oor? Dit Kyk, die druppeltjies, dis 'n mooi kleur, nê? Ja, dit is baie sterk. So ek sal nie te veel insit nie. Wow, en daar is En dis dit. dit. Mielies op 5 maniere. Mielies op 5 maniere. Baie So as dankie. jy bietjie familie wil Familie. impress, familie, As jy vriende, familie oor het, ja. En jy wil hulle 'n bietjie impress, dit is verskriklik maklik. Jy voel soos 'n chef wanneer jy dit doen. 'n familiemielie. 'n Familiemielie, ja. Exactly. Ek weet nie of jy dit wil proe nie. Natuurlik wil ek dit proe. Ek weet nie mens gepleeg het, maar jy moet ook 'n happie vat anders as 'n chef het nie vir haarself vat nie, dan kan die mense nie die chef nie vertrou. Jy kan eers, nee, ek sal. Nee, maar baie Okay. dankie, Chef Aiden. Natuurlik. Dit is nou ek gaan nou definitief van daai chili. Ek moet van die heart of palm kry. Ek moet avokado bykry. Oh, alles. Oh, en ek moet 'n stukkie gerookte van baba mielie ook bykry. Oh, sê. Cheers. Baie dankie, Chef Aiden Pienaar. Lekker jaar. Die beste Latyns-Amerikaanse kookboek in die laaste 30 jaar, Mexico Mzansi. Cheers. Kap het flow Ja. Glad nie. Visueel.